Satan het eendag sy testament so oopgemaak. Toe sê Satan, ek ryk, ek laat erf julle Isus. Volgende wil ek 'n bietjie praat oor Isus. Isus. 'N Pastoor het eendag geskree van die kansel af en ek het daarvan gehou en hy het gesê ons moet 'n issue weer hê om God se tiende altyd te betaal. Nou praat hy van daai issues. Hy sê jy moet 'n issue daarvan maak. Maar dis nie wat ek wil vanoggend van praat nie. Ek wil praat hierdie issues wat mekaar seermaak. Hierdie issues wat stryery veroorsaak. Hierdie issues wat hoekom 'n stramp geskiet? Iemand het 'n issue in die lewe gehad wat hy nie meer kan deel nie. En dan word hy oopgestel as 'n swakkeling en niemand anders kan kom en hom werf of hy doen dit op sy eie of wat ook al. Mense het issues, toe ek altyd gesuip het, by 'n sekere dop, dan vat ek, ek ken my swart boekies van jare al af. Dan vat ek 'n swart boekie en 'n pen, dan begin werk ek planne uit. Ek het issues gehad met my verlede en daarom wil ek anders weer maak. Ek het altyd bomplant issues gehad. Skiet issues. Ek wil iemand seermaak. Ek wil iemand doodmaak. Ek wil soos 'n hero wees. En eintlik is jy nie 'n hero as jy iemand uit die donkerte uit skiet of sy huis afbrand of doodmaak of 'n kind doodmaak. Wat se hero is dit? Is 'n lafaard om iemand te skiet wat eers gegaan het. Maar ek het geopperuit want ek het issues gehad. So vanoggend wil ek met jou kom praat oor jou issues. Hier's party mense, hulle lewe geniet hulle issues. O die issue, as ek net 'n issue kan hê, laat ander my kan jammer kry. O, ek kan nie werk nie want ek het 'n issue. O die trauma van 30 jaar terug is my issue. Ek erf dit. Ek kry dit persent. Satan het eendag sy testament so oopgemaak. Toe sê Satan, ek ryk, ek laat erf julle issues. Ry op hierdie issues. O, ek is so kom my polse, ek het issues. Kom ons kyk vir oggend. Die vraag is, sal Jesus jou wegjaag met jou issues? Sal Jesus sê, ek is nou keelvol vir jou issues? Sal Jesus dit sê? Sal jou altyd help? Ek hou van die koppe wat so maak. Kom ons gaan kyk wat sê die Bybel. Wat sê Jesus later oor issues? Ek kan volgens vir julle eerlik sê, Jesus raak keelvol. Daar kom 'n tyd op hierdie aarde wat Jesus sê, hou jou Jesus, ek het aan die kruis gesterf vir jou Jesus, ek het gesê, kom na my toe, en jy kom elke Sondag, met dieselfde Jesus van 30 jaar terug. Jesus is keelvol daarvoor. Ek kan dit vir jou eerlik sê. Ek was gemolesteer, en molestering is iets verskriklik erg. Hoor my mooi, ek maak dit nie af, jylle moet my mooi hoorvolg. Molestering, ek vat nou harde ding, is verskriklik erg. Ek moet môre aand iemand spreek wat in die 80 jaar oud is, wat mense gemolesteer het toe hy 20, tussen 20 en 30 was. En hy is nou 80. En toe ek 'n video uitsaai van 'n persoon, ek saai baie video's uit, toe bel iemand in, en kontak my en sê, "Daai man, ek het tot vandag toe nie 'n oorwinnende lewe nie, want hy my gemolesteer het. Want hy was 'n onderwyser en hy het my gemolesteer." Weet jy wat? Daai ou het 'n issue, maar ek nooit in oorwinning gelewe nie. Né? Nooit oor in oorwinning gelewe. So ek wil vandag vir jou sê, kom nou oor jou issue. Ek het baie issues. Kan ek vir julle sê, ek het nie 'n pa nie. Ek moet my elke aand aan die huil, aan die slaap huil. Dis hoe ek eintlik moet lewe. Ek moet 'n paar depressiepille sluk. Ek het mense doodgemaak meer as wat ek tone en vingers het. Ek het issues. Ek het al kinders doodgemaak. Ek het issues. Of ek laat die bloed van Jesus my issues afwas en ek stap aan, of ek kom elke Sondag maar uit. Help my weer. Daar waar ek hy kind doodgemaak. Beteken dat ek voel niks meer daaroor nie? Nee, ek voel iets daaroor. Ek draai nie weer terug na die sonde toe nie. Maar ek het 'n keuse gemaak om issues af te skud en ander te help met issues. En nie elke dag met my eie issue te sit nie. Gaan kyk mense, party mense is regtig honger in Suid-Afrika. En hulle sal kom en jy sal dit in hulle gesig sien. Hulle sê, "Roy, joh, ek kort nou meel."
Wil jy eintlik vra nie, maar kort nou meel. Jy kan sien, die swaar kry. En dan kry mense met issues. Ek sien nou tannie altyd, as ek dit sien, by hierdie, wat se tafeltjies, wat noem julle permalite, of wat se tafeltjies? Ha? Penelite tafeltjie, as sien ek die asbak, vol klom stompies doodgedrak met een rafmans, so grove stem, wat sê, ai, kan jy van my een sak meel gee, Royce? Maar jy moet het hier kom aflaai ook, want het hou nou, ek het die geldie, want ek rook my vrek. Dis mense met issues, dis die honger mense nie, hulle maak hulle self honger, en verarm hulle, omdat hulle met issues het. Ai, my kinders is so teen my. Ja, daar is mense rarig met issues, kinders teen hulle is, en dan is daar mense wat aandag trek, hulle like hierdie issue ding. As hulle net kan sondag aand voor in die kerk kom staan, en kan huil in sy issues, as mense wat vir 30 jaar elke sondag aand door dieselfde issue hy. Kom ons kyk. Beteken dat ons stel die belang in issues sê, beteken dat ons wil die mense helpie? Jesus wil. Jy wat so seer het, jy wat van berader tot berader gaan, jy kry mense wat 12 beraders sal gaan sien oor dieselfde ding. Ek sê jou stryd in jou oë, jy aanvaar nie die bloed van Jesus nie. Jy aanvaar nie sy verlossingskrag nie. Jy aanvaar nie sy kruisigingsdood nie. Want hoekom moet jy 12 gaan sien? Kan ek jou sê hoekom? Aandag trek. En om huis toe te gaan, en met jou man of vrou te kan stry, en sê, ek het issues, ek het swaar gekry in die lewe, ek het issues. Wil jy nou in oorwinning kom, of wil jy boer op jou issues? Gewoonlik sê, kom met jou issues, Jesus wil jou help, maar vanoggend het ek 'n ander boodskap om vir jou te sê, klim oor jou issues, die bloed van Jesus wil jou vry maak, jy moet dit nou net vat. Baie van ons kom staan, Here help my, o, help my, Here help. As ek omdraai, waar is my issues, laat ek hulle net saam terugdra. Dit is hoe party is, van berader tot berader. Daar moet beraders wees, dit is in Godse planne. Maar een berader en 12 beraders, en dan smeer gewoonlik hy ou wat beweeg, daai berader kon my nie help nie. Daai een kan my nie help nie. Sal jy my help? Daai een het my sleg behandel. Daai een is so. Jy tel meer issues op soos jy gaan. En elke berader dink hulle is te oulik, want hulle is beter as die vorige een. Wat hulle net nie weet, jy gaan môre weer na iemand anders toe, dan is hulle weer sleg. So berader moet ook by God uitkom. Want hy is nog uit sy brein uit berader. Ok. Jy was nou al by verskeie beraders en jy kry nie oorwinning nie. Jy huil elke aand jou seer, jou aan die slaap. Jy was gemolesteer. Mense het jou beskinder. Wie jy gister aand sit ek so, nie een volging, en ek sit en dink. Hoe voel ek nog oor skinder? Ek sit en dink aan myself. En ek kan volgend sê met eerlikheid, dis of ek smile dis daar, as ek hoor die ene dit gesê en die ene. Jy kom by een punt, wat skinder is, is fijn. Jy raak dit gewoon. Dit affecteer jou nie meer. Dit is, ek kan seker nie sê glad nie, daar is seker representatie, 1% of wat jy nog denk, maar wie jy gewoonlik is een oor jou skinder, dan wil jy die phone opgryp, of jy wil dit doen, of jy wil dat doen, en jy wil die ene uitsort. Wat is dit? Laat hulle aangaan. Gaan mense ooit ophou van jou skinder? En kan enige mense in hierdie land en wereld opstaan wat sê, ek het nog nooit oor ander geskinder. So wees ek om te mou oor die ander wat van my skinder. As Karina daar by my kom koffie drink, dan like ek een stelle om een bykie oor Dani Lombard te praat. So voel jy dit altyd? Verstaan jy? Ek moet nogal sê, mettertyd sterf hy ook skinder af. So, ek dink nie, daar is een mens wat 80 jaar oud raak en met mense elke dag te doen het, wat ooit nie meer skinder. Ek dink jy as so mens. Maar ek dink dit is een issue, om elke dag as jy by mense kom, moet jy oor ander skinder. Dit is een issue. Maar so af en toe net oor struis, kyk struis so oor een tyd, want kyk, ek as ek by mense kom, sê, kyk kameraman,
Hy een wat so ongeskiklik. Dan verstaan. Nou kom ons gaan. OK. Mense het jou beskinder. Almal het altyd iets oor jou te sê. Jou kinderlewe was moeilik. Hoe sê 'n vrou in die week? My jene, is jy rooi? Ek het baie al van jou gehoor. Niks leliks nie. Toe wil ek sê asseblief. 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 Jy hoef nie sleg te voel nie. As jy niks leliks gehoor het, daar is daarvan. Hoor gou mooi. En as ek so engeltjie, laat ek nie foute maak nie. Nee. Nee. En toe is ek op en toe gaan loop ek saam met my vrou. Fout nommer 1. O, sorry, verkeerd gestel. Maar hoor gou mooi, ek maak ook foute. Ons almal maak foute. Maar hoor gou mooi, jy moet stop met hierdie moedswillige foute. Hierdie moedswillige foute. As jy een keer in 'n jaar in die taxi ry voor jou in en jy... Maar as jy wragtig elke dag vir 6 taxi's vertel wat jy van hulle dink, dan raak een fout. Julle hoor wat ek sê. OK. Ek het volgende ding. Joodjie, mag ek jou as 'n voorbeeld gebruik? Can I use you as an example? Can you stand with me here? Kom hier. Kom hier, kom hier. OK. Don't worry, we talk in Hebrew. Not in Afrikaans or English. Come here. Okay, come. Stand with me. I want to show your face. You don't have to say something this morning. You can, another day you can say something. Listen, hierdie man is op straat omtrent gebore. Ek kan maar praat mos daaroor. Tot op 6, nee? 6. Yes. Het hy op straat geslaap. Baba melk gekry op straat. Ek dink dis 'n issue nog. Ek dink regtig nogal dis er. Toe kom Fatlong. En vandag is pa en ma nog op straat. Yes. En jy so oud? Wat jy ooit? 17. Kom strek af 11 jaar daarna. Hulle is nog op die straat. Ons gaan nie sê as hulle verkeerd is, hulle regtig. Dis nie die issue nou nie. Maar hierdie ouetjie kan seker issue sê. Hy kan seker. En dit is waar ons ook so bietjie sensitief moet wees, kinders van God. Nou kom hierdie ouetjie aan. Eerste oortreding wat hy doen. Ja nee, hy is sommer 'n moeilikheidsmaker. Nee mense, ek dink ons moet ook so bietjie net dink. Ons moet so bietjie ook dink. Inteendeel het hy nog nie moeilik, of het hy? Oor, is hy nie moeilikheid gemaak, hoe lank is hy? How long? 3 weeks. 3 weeks. Luister hier, met daai issues, is dit 'n wonderwerk. Dat hierdie ouetjie nie sy issues openbaar het en strooi aangejaag het. Ek dink so, dit beteken nie jy gaan nou nie. Hoor mooi. En dit beteken nie iemand wat issues het kan maar af en toe. Dis weeskante van die lyne ding. Maar iemand wat 30 jaar terug verlossing gekry het om nog te kry my net jammer. Kry my net jammer. Jy sien sommer 'n jammer gesag. Ek sal 'n vathoek vat want hulle noem dit 'n jammer lappie in jou gesag af. Hou op so wees en kom oor jou issue. Maar hoor gou hierdie man. Because he is in love with Nika too. I hear him last night on the phone. Nika, and took another look. He's coming, he's coming, he's coming, he's coming. Royce is coming. And Nika sit in the other side on Facebook, Nika too. And smile, because the Jew, not Jews, Jew, he's a Jew, this man. And the Jew is smiling. You like her? Huh? Huh? Yes. Very much? A lot. A lot. But you must hold on for a moment, ne? I will. And then one day you will come in the ministry, you and Nika too, ne? And you will preach the whole world for Jesus. You got a story, man, to go and tell on the... On the schools. Dis 'n man wat met issues kan gesit het. Hulle het vir my, kom ons face dit. Maak niks sleg nie. Maar dink jy op straat het hy altyd skoon melk gekry? Nee. Dink jy op straat het hy regtig net purity pap geëet? Huh? Nou vra my vraag, waar was die kerke?
vir 6 jaar om 'n kindjie op straat te sien. Waar was die kerk? Elke dorp het 'n klomp kerke. Ek kom by 'n punt om te sê kerke is wonderlik en baie pastore is wonderlik, maar daar's 'n klomp slegges. Leiers. Hy sal in sy Erkon kantoor uitstap, Erkon kartlim en verby hierdie 6-jarige kind ry op straat en dit sal hom niks voel nie. Dis hulle wat nog wyn sy pok. Jy sê pastoors agterend werk nie. Hoor jy? Hoor jy? Want jy sien nie die hongerte nie. Jy sien nie evangelisasie nie. Jy's die moderne kerk. Mense, laat ek inhou. Ek het in my 32 jaar of net 9 vloekwoorde gesê. En ek voel vanoggend om nog een te sê. So kom ek hou in. Nou net het ek ook Jesus. Gaan sit maar. Die Here seën. Mense, ek dink dis nie nogal iso. Ek het nie, ken nie my pa nie, maar ek kan vir jou sê, my ouma het vir my nogal goeie goed gedoen. Al was ons arm. Sy het gesê, Seep, ek sê gisteraand, julle praat so van die tandemuis. Gooi die tand in, dan kry die kind R50 in daai in. Ha? Ek het my tand ingegooi, as ek volgende dag haar kom, kry ek 'n koekie Seep. Nie rarig, nie rarig. Maar hoor gemooi. Ok, nou hoor gemooi. Net kort uit my eie lewe uit. Ek is buite egtelik, ek weet eers waar ek gaan maak agter in die fliek of waar nie. Dis issues. Daarna groei ek groot. Hier by standaard 5. Ag 'n 5-jarige ouderdom loop ek by die bazaar. Julle sal nie onthou glo nie, ek kan daai dag onthou. Ek kan tot vir jou sê, ek het 'n truitjie aangehad. Hier was brein en hy het sulke pertjie spring hier gehad. En my gesig was bond. En ek was rooi. En ek kan onthou toe ek so verbyloop by die kerksaal. Ek sien dit nou nog. So omloop, toe sê, ek gaan nou nie tannie se naam noem, sê al is hy dood, neem hom. En sy het nie sleg bedoel seker, Marie. En ons dink partykeer 'n kind hoor nie. En sy het so oor my koppie gevryf en gesê, "Haai, hy weet mos nie wie sy pa nie." Daardie dag het daai tannie geveroorsaak 'n saaitjie dat ek 'n moordenaar geraak het. Daai dag. Toe ek het terugvat, daai dag. Maar weet jy hoekom? Omdat ek met my Jesus saamgeloop het. Ek het hom kos gegee. As ek gesuip is, dan dink ek aan daai 5-jarige seentjie. Dan hoor ek wat hy tannie sê. As ek toe al Jesus ontmoet het en die Jesus afgelê het, was niemand doodgemaak nie. So ek het met my Jesus geloop. Dis hoekom ons mense seermaak. Ons loop met ons issues.